die regte knoppies jy gedruk het, dat die mikrofoon aan is. As die klank vir of jy net vir my kan sê, ek het dit nie gebreek het, baie dankbaar. Ek is baie bang vir die kerkse dominee, ek is baie kwaad. Ek het eendag gebeld, beskik ek so groot toe antwoord is vir die telefoon. Vrienden familie is raar, so ek wil vra dat ons in respect uitstaan wanneer hulle die kerk gebouw kom. Ek kan hulle staan. Goeiemôre en baie welkom in die huis van die Here. Dit is vir my 'n groot voorreg om namens die familie hierdie diens te mag lewer. En ek wil net voordat ons begin ek wil vir jou sê baie sterkte. Ons bid vir jou. En baie mense raak mense hart baie vinnig. En jy het my hart baie vinnig geraak. So weet dat jy my gebede is, nog steeds, jy was die weet van dit wel was. En ons gaan nog verder vrede. Het sterkte vir ons. Vriende, ons diepste nood, ons diepste behoefte, glo ek vanoggend, is dat ons iets van God self wil hê. Ek sê altyd vir mense, hulle kom nie na begrafnis toe om 'n vreeslike preek te luister nie. Nee, dit kan nou op die radio gaan luister of TV beter een as ek kan gee. Maar ons kom in die huis van die Here bymekaar, omdat ons vir homself wil hê. Hy moet opdaag. Ons wil iewers op 'n bonatuurlike manier sy teenwoordigheid beleef en sê, Here, ons het vir U nou nodig. En U moet vir ons help. So daarom gaan ons niks doen voordat ons eers sy naam aanroep nie. Kom ons word stil vir U. Here almagtige God, dis 'n groot afhanklikheid en groot nederigheid wat ons voor U buig. Here, ons het niks om na U toe te bring nie. Ons staan met leë hande voor U, met net ons nood en ons seer en skok en verlies. En hier staan ons stikkend voor U. Here, ons hou U diens. Want ons wil dit in U naam doen. Ons wil kom bid, Here, dat U, wanneer ons die woord oopmaak, dat U self die Heilige Gees die woord in ons harte sal indra. Ja, en daar is 'n groot troostwoord vanoggend, Here. Maar Here, meer as dit, vra
self hier mag wees. Dat hulle as familie op 'n baie kosbare manier U teenwoordigheid mag ervaar en beleef vanoggend. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, U het pragtige blaadjies by die deure ontvang. En ek gaan vir U die brief lees. Met hartseer neem ons afskeid van ons geliefde man, dad, broer, oom en vriend. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet. En ons berus ons in die wil van die Vader, wat die lewe gee en die lewe neem. Ons as familie dank ons Hemelse Vader vir die 62 jaar wat André ons gegee is. Hy het soveel liefdevolle en kosbare herinneringe vir ons van agtergelaat, wat tot in die einde by ons sal bly. Ons gun hom die hemelse rus. Skus en julle familie, dink ek gaan met my oor hierdie klein name kan lees op die blaad. Kom ons kyk. Nagelaat deur sy vrou, die stel, kinders, Lindy, Sonja en Desel, het ek reg gelees, en broer Dion, en susters, Maria, Jeanette, Nolien en Melinda. Ek gee altyd vir familie geleentheid ook om die teksgedeelte te kies. En weens persoonlike redes en mense wat op die regte tyd ook deur die Here gestuur is, verstaan het die familie gevra dat ons Psalm 23 saam lees vanoggend. En vriende, ek seker dat die meeste van ons gaan groot gedeeltes, indien nie die hele Psalm, uit ons kop uit kan opsê, né? Baie van ons kan het. Ek onthou, toe my kinders klein was, het ek hulle omgekoop en ek hulle gesê, die eerste een wat dit Psalm uit hulle kop kan opsê, gaan ek R10 gee. Ek het later eers gesê, dominees moet eintlik nie hulle kinders braai nie, maar dit het nogal gewerk. Maar in ons Afrikaanse kultuur is hierdie vir ons een van die heel mooiste en heel geliefde psalms. En ek het nou in my voorbereiding vir vanoggend het ek regtig baie vir U gebid. Mevrou, ek het jou regtig aan die Here opgedra. Maar ek het ook gebid, Here, wat moet ek nou sê? Hier is hierdie bekende psalm. Ek gaan niks vanoggend sê wat ek dink een mens in die kerk nog nie gehoor het nie. En iewers in die voorbereiding het ek besef, maar ons wil ook nie iets nuut hoor nie. Ons wil eintlik net dit hoor wat ons klaar weet, dat die Here my hart is, dat God daar is. Hierdie groot waarhede wat ons van God weet, wat vir hoeveel jare ons nou al dra. Ons wil daai selfde waarhede weer hoor, en dit ook hoor as 'n troos, dat hy dit nog steeds sal doen. En daarom kosbaar dat ons hierdie bekende psalm mag deel. So kom ons hoor dit weer, en kom ons hoor dit met 'n liefdeshart, soos wat hierdie geliefde psalm letterlik in ons harte woon al. Psalm 23, 'n psalm van Dawid. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelde rus. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teenstanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here, tot in lengte van dae.
Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Die ou vertaling het vertaal, niks van my ontbreek nie. En dis moeilike woorde, wanneer ons met soveel verlies sit. En ek dink altyd konteks help ons verskriklik baie. Sien, Dawid het hierdie psalm nie geskryf in die tyd toe hy koning van Israel was en skatryk was en net kon kry wat hy wou hê nie. Toe Dawid hierdie psalm geskryf het, was dit in die tyd wat hy vir Saul gevlug het. Hy het in 'n grot weggekruip. Hy het fisies net die klere aan sy lyf gehad en 'n swaard in sy hand. Dis al besittings wat hy gehad het. Hy het nie eens kos gehad nie. Die priester het skelm van die offerbrode vir hom gebring en geweet dat as die koning dit uitvind, gaan die koning hom doodmaak, maar hy het vir Dawid en sy manne jammer gekry, toe bring hy van die offerbrode vir hulle, anders het hulle letterlik van die dood, van die honger dood gegaan. So, hy het niks gehad nie. En in hierdie tyd van absolute vrees, hulle moet wegkry, want die koning wil hom doodmaak, absolute chaos, hy kan nie eens by sy familie uitkom nie, kom skryf hy hierdie woorde, ek kom niks kort nie. Wanneer ek voel of ek alles verloor het, dan besef ek wat ek nodig het. En wat ek nodig het, is die Here my herder. Die woord wat hier gebruik word in die Hebreëus is die naam wat hulle van God geken het as Jahweh. En wanneer hy daai woord gebruik, dan is dit anders as die algemene woord wat vir God gebruik word. Want wanneer die woord Jahweh gebruik, dan is daar geskiedenis. Dan wil hy eintlik kom sê, maar God is nie net nou my herder nie. Hy was dit nog altyd. Hy het 'n geskiedenis van deur geslagte heen, het God hom aan ons kom verbind. Die woord wat die Bybel gebruik is 'n verbond. God het hom kom bind aan ons, met beloftes dat hy ons God sal wees. Dis die God, wat kies om my herder te wees. En anderste as wat ons vandag beleef, ek weet nie eers meer mooi wat is 'n herder nie, nee, want ek sien dit nie. As ek by 'n boer kom, dan loop die skape daar. As jy in hierdie wêreld, wat half semi-woestyn wêreld was, as jy daar 'n herder was, het jy die skape uitgevat, en hulle was daar in die veld. Jy moes gaan kos soek, jy moes gaan water soek. Daar was nie water, daar was nie voerbakke nie. Daar was nie sulke goed nie. As die herder droog gemaak het, dan het al die skape gevrek. So herder was 'n belangrike werk. En hy het geweet dat die skape is totaal en al 100% van hom afhanklik. En nou Dawid was homself 'n herder, so hy gebruik hierdie beeld. Hy sê, die Here is my herder. En dan is daar twee goeders wat laat ons sê 3, wat ons wil hoor van hierdie herder vanoggend. Wat Dawid kom bely, wat hierdie herder doen. Die eerste ding is, hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hier het net te veel goed gebeur. Dawid het net te verwag. En nou sê hy in dit, ook in ons julle familiesituasie, waar net, dit was te vinnig, kom ons sê dit ons nou maar. Net, dit was baie goeders wat ons kan ontstel, met rede, het ons 'n behoefte aan God se vrede. En daai vrede kan ons net by God kry. Ons kan nie, ek weet my ma is altyd die huis genoem, dan sal altyd sulke 10 stappe tot. Nee,
ek weet nie of hulle dit nog in het nie, maar jy kan nie daar in die huisgenoot gaan, dis 10 stappe tot vrede nie. Maar jy kan dit gaan lees, dit werk nie. Vrede is 'n geskenk wat jy van God af kry. Wanneer Paulus hieroor skryf in die Nuwe Testament in Filippense, en hy skryf dit juist terwyl hy in die tronk sit, dan sê hy, maak dit alles julle begeertes deur gebed en met smeking en met danksegging aan God bekend. En dan sê hy, wat is die gevolg hiervan? En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. So wat hy eintlik sê, as jy stort jou hart voor God uit. Nee, ek bedoel die woord smeking, dit is 'n emosionele woord. Maar dan sê hy, en die woord wat hy gebruik is eintlik 'n militêre term, wat in daai jare was dit so, dat as daar belangrike mense in die stad kom, dan het die soldate reg om die huis gestaan, met hulle rug na die huis toe, skouer aan skouer, so niemand kon ingekom het nie. Hy sê, dit is presies hoe God se vrede rondom jou gaan kom laar trek, en jou hart bewaar, jou hart vashou. En ook jou verstand, want baie keer loop ons gedagtes ons nou 100 myle uur, in watter rigting, nee. En dan sê hy, daai God se vrede wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle gedagtes en julle harte die wag hou. So God se vrede sal letterlik kom wag hou oor jou. Die ander waarheid wat hy leer en by die Psalm vir ons wil deel is, hy gee vir my nuwe krag. Ek weet nie om vir mense mooi te verduidelik nie, maar mense wat sterk is, het nie nuwe krag nodig nie. En dit voel vir my, dat die helfte van die Bybel is geskryf, meer as die helfte vir mense wat nie sterk is nie. Ons kan maar swak wees. Ons hoef nie emosioneel so sterk te wees nie. Ons hoef nie emosioneel hierdie reuse te wees nie. Weet ons is hierdie superchristene, maak nie saak wat gebeur. Nee, ons is mense. Mense wat stikkend is, mense wat seer is, mense wat se krag op is. Want hierdie ding maak ons moeg. Ons is uitgeput tot in ons wese. En nou kom God saggies en hy kom tel jou op. En hy sê, ek gee vir jou nuwe krag. Ek gaan vir jou help. Ek gaan jou in die hand vashou. As 'n ma langs haar kind loop, wat nou jy leer om te loop en die kind val. Jy gesien wat doen 'n ma? Nergens beklei sy nou met die kind en jy weet, ek het vir jou gesê, jy moet eers leer om te loop voor jy kan hardloop, né? Ek meen, hulle doen nie dit, né? Hulle tel my kind op, troos, of vat jou kind in die hand, ek gaan jou hand vashou, dan kan jy loop. Dan het jy krag om reg op te loop. Dis eintlik wat God met my en jou doen. Die laaste, die derde ding wat hy vir ons wil kom sê van hierdie God, het die nuwe, of die 83 vertaling vertaal, met selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie. Want U is by my en U hand is ek veilig. Die ou vertaling het vertaal, selfs al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, sal ek nie bang wees nie, want U stok en U staf, die vertroos my. Wanneer ons aan die Here behoort, beteken dit nooit dat ons nie deur donker dieptes of deur die dal van doodskade mee sal gaan nie. Ons sal ook soos Here nou daardeur gaan. Maar hy kyk en dan sien hy die stok en die staf. Nou daai stok waarvan hy praat, die staf van die herder, was eintlik die naaste verduideliking wat ons vandag se tyd het, is 'n knopkierie, waarmee hulle allerlei goed bo aan vasslaan, stukkies metaal vasgeslaan, en nou kom daar gevaar, en dan kyk die skape na daai stok, en daar's 'n geskiedenis, want met hierdie stok het die herder al 'n beer weggejaag, hy het die jakkalse weggejaag,
Dawid sê, hy het selfs 'n leeu met dit al weggejaag. En die skape het veilig gebly. Daar is 'n geskiedenis van sorg, maar daar is ook 'n geskiedenis van nabyheid. So wanneer die Bybel kom sê, ek wil nie ons moet dit baie goed hoor, wanneer die Bybel kom sê, moenie bang wees nie, is dit nooit op 'n manier asof dit hierdie verskriklike opdrag is. Jy weet, of ons word geraas mee, want ek het ons gesê, moenie bang wees nie. Nee, wanneer die Bybel dit kom sê, is dit altyd in 'n liefdevolle konteks, waar dit 'n stuk troos is vir mense wat bang is. En die rede daarvoor is God se teenwoordigheid. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Gaan kyk hoeveel keer lees jy dit. Elke keer. Iemand het gaan tel blykbaar. Ek het dit nie gekontroleer, maar hulle sê dat daar staan 365 keer in die Bybel, moenie bang wees nie. En toe skryf hy ou onderaan, toe sê hy, as God dit so baie sê, dan dink hy twee goed. Hy dink dit is regtig 'n probleem. En die ander ding wat hy dink is dat God wil regtig hê ons moet dit hoor. En elke keer is die motivering dieselfde. Want ek is by jou. Ek wil vir julle 'n klein verhaaltjie vertel om dit te illustreer. Ons het, voordat ons Port Elizabeth toe getrek het, in Heidelberg, Transvaal gebly. Ons het 8 jaar daar gebly, en in die 8 jaar het hulle 19 keer by ons ingebreek. Hulle het ons huis 'n paar keer leeg gedra. Nou kan jy dink, my kind was klein, en wat 'n traumatiese effek het dit op 'n klein seentjie, wat 4 jaar oud is, en hy kom in sy kamer en al die goed is weg. Al wat daar oor is net sy bed. Al die klere, alles is weg. En dit maak toe dat hy bang is vir die donker. Nou besluit ek moet hom help. En paas doen ons maar partykeer, julle paas sal weet, ons probeer altyd die naaste goed, en dan sê ons na die tyd, ons was bietjie stupid geweest. Maar ek besluit dat die manier om hom te leer om die bang te wees vir die donker wees, ek gaan hom in die hand vat, en dan loop ek saam met hom deur die huis. Nou vat ek hom in die hand, en ek loop saam met hom deur die huis. En ek kan voel, hy ontspan heeltemal, daar is geen spanning. En ek sê vir hom, Christian, kan jy agterkom, my seun hoef nie bang te wees nie. En sy antwoord aan my is, Papa, ek kan ons nie nou bang wees nie, want jy is dan weer. En dis God se troos. Nie dat die rede vir bang wees is daar is seer, daar is skerm, daar is al die goed wat ons kan bang maak. Maar God is ook daar. En hy troos ons. En my gebed is dat julle as familie dit baie kosbaar mag beleef in hierdie tyd. Dat die Here vir julle troos. Amen. Here almagtige God, dankie ook vir die Psalm. Dankie dat ons ook waar hier mag uithaal wat vir ons gaan help. En Here, ek wil bid dat dit regtig hulle as familie sal help. Dat U dit sal gebruik om hulle te troos. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. En dan nou moet ek mooi ophou oor die volgorde, maar Antonio, ek dink dis nou die tyd waar jy gaan 2 liedere speel, en dis reg lekker om jou weer te sien. Dis reg baie spesiaal om jou weer te sien.
So ons kom hulle baie lang pad saam. Namens die Koekemoer gesin het hulle my gevra om die volgende bedankings te doen. Rudy van Extreme Security vir die spoedige reël van 'n ambulans. Kaat met ambulansdienste vir aan hulle hulp en bystand. Wayne, Yvette, Joey, Hannes vir julle bystand tydens die laaste oomblikke saam met my pa. Hannes, baie dankie dat jy daar was. Sterk was vir Sally en vir Stelly, tot van Sons en Lindy daar aangekom het. Ons waardeer dit. Christo en Liesel, vir julle aanhoudende opvolg, advies, voorgeskrewe medisyne en daaglikse opvolg van my pa. Ons sal nooit genoeg dankie kan sê vir julle nie. Ons waardeer dit. Dr. Aram Plaatjies, vir al jou hulp en bystand tussen my pa se siekte. Willem van Ooskaap begrafnisondernemers, vir al julle hulp en die reëlings vir die verarsing. Tannie Heilie Kilian, wat elke dag gesorg het dat ons genoeg en voldoende suurstof het vir my pa. Heideveld gemeente vir die beskikbaarstelling van die kerk. Dankie Tannie Ria, ons waardeer dit. Tanya, baie dankie vir jou hulp met vandag se reëlings en dankie dat ons ook op jou knoppie kan druk enige tyd van die dag. Ons waardeer jou. Dis met liefde, Lindy. Dankie aan Dominee Rudy van Sherwood gemeente wat ons bereid was om te help om die live celebration van ons pa en 'n eggenoot vandag waar te neem. Dankie Dominee, ons het 'n baie mooi boodskap gekry, ons waardeer dit. Dankie aan ons oralis, Antonio, 'n baie goeie vriend van my pa, wat aangebied het om vandag vir ons te speel. Dankie aan Andrei vir die livestreaming, wat dit moontlik maak sodat almal wat nie die diens kan bywoon nie, as gevolg van COVID, dit online kan kyk. Baie dankie julle. Duisende dankies aan ons amazing familie. Baie dankie vir elkeen se gebede, liefde, omgee en finansiële bydraes. Dankie vir julle bystand, bemoediging, elke dag op die familiegroep, elke oproep en boodskap. Ons waardeer elkeen van julle en ons sou nie hierdie moeilike pad sonder julle kon stap nie. Dankie vir ons familie wat van ver gekom het om vandag hier saam met ons te wees. My pa kyk verseker vandag af op ons almal en glimlag breed met trots om deel te kan wees hiervan. Baie dankie aan die 4 emme en die beertjies vir die oopstel van julle huise gedurende die moeilike tyd. Vir my ook, dankie julle. Aan ons vriende, baie dankie aan elkeen van julle vir elke boodskap en oproep. Dankie vir wat julle almal vir my pa beteken het oor die jare en vir julle liefde en belangstelling in ons lewens. My pa was bevoorreg om julle almal te kon ken. Laaste, maar nie die minste nie. Ons liefste moeder, of soos Dara sou sê, mami. Bekende woorde daar. Woorde is daar nie van genoeg om dankie te sê nie. Tot op sy laaste dag het Dad vir ons gesê hoe baie sy mami vir hom doen, maar meer belangrik, hoe hy haar dit waardeer en hoe lief hy vir haar is. Vir meer as 41 jaar was mamma sy beste vriendin en het mamma al sy take saam met hom aangepak. Daar was goeie tye en uitdagende dae, maar mamma het met hom presies verstaan en liefde was daar in oorvloed. Ons weet die laaste paar dae was uitputtend, maar mamma het ons pa nie vir 'n minuut alleen gelaat nie. Dankie vir alles wat mamma vir Dadda gedoen het. Dankie dat mamma ons ook bystaan as die trane maar vlak lê en ons anker is in stormagtige dae. Met die beste moeder is ons definitief geseën. Lief mamma Tonne, liefde Sonja, Lindy en Isa. En aanweens COVID-19 is daar 'n paar familiehuldeblyke wat ek wil voorlees, wat almal vir ons gestuur het vir ietsie wat hulle van Fluffy sal onthou. Beste Fluff, iets wat altyd my sal bybly, is ons gereelde toere saam. En wanneer ons dit so sit en wag in die kar, en die stel kom so sukkel aangeloop, jy altyd sou sê hoe lief jy jou mamma het, en dat jy enige iets vir haar sal doen. Nie net op een keer nie, maar telke male, ek gaan dit mis. Rus en vrede van Boetie. Fluffy, die ding wat ek altyd van jou sal onthou, is wanneer ons saam iewers heen ry, en ek geduldig moet moun, wanneer jy bietjie te vinnig ry na my sin, en ons niks kan sien nie, dan sal ek die stel altyd vir my sê, ek het vir hom gesê om stadiger te ry. Dit sal ek altyd onthou, wanneer ek aan jou dink. Liefde Elsa. Liewe oom Fluff, realiteit het ons nog nie getref nie, en alles voel nog so baie onwerklik. Soveel dinge gaan nooit weer dieselfde wees nie, maar ons gelukkig om emmers vol herinneringe te hê om aan vas te klou.
Die een ding wat vir ons altyd sal onthou, is oom se liefde vir die lewe elke dag. Oom was so lief vir rondry, beslis. Plekke verken, vinnig afsee toe vir 'n lekker roomys of 'n koppie koffie, of sommer net deur 'n hankie of potensie toe vir 'n lekker ontbyt. Oom se liefde vir kerkwerk en trots wanneer kliënte hulle karre kom haal, sal ons nooit vergeet nie. Al die Facebook, ja, daar was baie, skooldae en weermagstories sal vir altyd by ons bly. Dankie dat oom altyd my kinders met oop arms ontvang het, veral vir Mix, wat so gereeld haar oornagtassie gepak het, om vir 'n aand of 2 te oornag by julle. En dan het sy ons altyd vertel van die skelmbiltong wat sy en oom Fluffy uit haar kas vir haar gee. Sy het soms op 'n stoeltjie in die garage moes sit, en sy moes sommer dan 'n spanner ook aangee, wanneer oom besig was, of wanneer vinnig vir tannie Stellie moes roep, wanneer die karre se brieke gebloei moes word. Aan tannie Stel en my niggies, ons huis is altyd oop vir julle. Koester die goeie tye saam, want hy was vreeslik lief en trots op julle. Rus en vrede oom Fluff, liefde van die beergesin. Fluff, my ou maat, ons sal jou altyd onthou vir die perfeksionis wat jy was. Jy was altyd trots op jou karwerk, op jou huis en jou voeltjiehokke. Ek dink nie daar was iemand wat so baie kon rondtoer soos jy en my suster nie. Dankie dat jy 'n goeie man was vir die stel en 'n goeie pa was vir jou kinders. Soos ons almal het jy ook jou baie gehad, maar ek het jou verstaan en respekteer vir wie jy was. Jy gaan gemis word, my maat. Liefde Andrei en Melinda. Fluff, iets wat vir altyd in my hart sal bly, is toe jy nog baie klein seentjie was en amper elke oggend gehuil het. Mamma, ek wil lekker baie pap hê. Daar was net nooit genoeg pap in jou pappakkie nie. Jy was ook bekend as die Chunky Charlie in ons huis. Rus in vrede, sissie. Fluffy, ek het jou geken as 'n eerlike en opregte mens. Jy het omgegee vir jou gesin en opgestaan vir wat reg was. Jy was 'n trotse pa en 'n man vir jou vrou gewees. Jou gasvryheid sal my altyd bybly. Jou woorde, Kabousie my vriend, dankie vir die kuier, sal ek altyd onthou. Jy was eerder 'n broer as vriend vir my. Rus in vrede, ek gaan ons geselsies mis, liefde Kabous. Oom Fluff, al die Facebook-foto's en boodskappe sal ons altyd bybly en ons gaan dit baie mis. Daar was tyd vir werk en dan was daar tyd vir net in die kar klim en gaan vir 'n drive. Dan was daar altyd 'n voice note of 2 wat gewissel was as ons gekamp het. Ons het so uitgesien na 'n kampie saam met oom, maar liewe Jesus het oom meer nodig gehad. Baie liefde Sean, Jackie en Kylie. Oom Fluffy, wat ek altyd sal onthou van oom was die lekker roomys wat oom altyd gemaak het, en wanneer ons kom kuier het, moes ons altyd eers proe. Oom was baie trots daarop. Oom was baie erg op oom se karre se netheid. Wanneer ons kar moet neem vir 'n diens by oom, het ons altyd eers die kar laat was om skoon te kry, want oom Fluff mag nie ons vuil kar so sien nie. Rus in vrede, liefde Marika. Oom Fluff, dis nie 'n oom wat ek verloor het nie, maar 'n vriend. Wie gaan nou vir my boodskapie stuur van dinge op Marketplace? Ek gaan oom mis as die bok vir sports op partytjies. Die een wat nooit sal nee sê vir 'n shooter of 2 of 'n bier nie. Ek gaan die rondry na St. Francis mis en die staan en droom na die huis wat ons eendag by die kanale gaan koop. Oom het my geleer leef vir vandag, want 'n mens weet nie wat die toekoms inhou nie. Ons gaan jou mis, oom Fluff. Rus sag tot ons mekaar weer sien. Marius. Oom Fluff, wat ek altyd van oom sal onthou, is wanneer ons daar kuier en oom ons altyd die voeltjies gaan wys. Liefde Mariska. Oom Fluffy, die naweke saam met Jeffries gaan ons vreeslik mis, en wat ek altyd sal onthou, is wanneer ons kom kuier by oom, was ons eerste besoek aan die voeltjiehok. Liefde Michaela. Andrei, ek sal jou altyd onthou vir die manier hoe jy met my gepraat het. Jy's my ou maat, en dan later sal jy afsluit. Kyk mooi na jou, my ou vriend. As ons 'n karprobleem gehad het, sou ek jou uit Amerika bel, en jy sou nooit huiwer om te help nie. Jy sou dan ook sommer vir die handelaar sê, om nie die arme mense in te doen nie. Ai Fluff, ek wil ook net met 'n swaar hart vir jou sê, na meer as 30 jaar se vriendskap, ek jou gaan mis, my maat. Jy was 'n goeie egenoot en pa vir jou gesin. Jy het altyd net die beste gegee vir hulle. Mooi bly my vriend, tot ons weer ontmoet. Laastens, Estelle en kinders. Julle kan trots wees op so 'n goeie man en pa. En hy was bitter baie lief vir julle gewees.
Mag die Here julle behoed en bewaar in hierdie moeilike tyd en hou vas aan Psalm 91. Arno en Delien Kloe. Ek en my suster Janine sal oom Fluffy altyd onthou vir sy vriendelikheid teenoor ons en ook ons kinders. Dankie vir die raad. As daar 'n probleem was met ons karre en hoe oom altyd daai ekstra myl gegaan het om ons te help. Dankie vir oom se deur wat altyd oop was as ons PE toe gekom het en die ekstra skoop roomys wat ons gekry het. Jy kan sien hy hou van roomys. Die afreisee toe in oom se groen kombi was altyd so lekker. Oom se braai stories om die vuur en J-by, dit was 'n eer om saam te kon lag. Tannie en Stel, onthou, ons deure is oop in die Kaap, is altyd vir jou oop. Dankie vir die jarelange vriendskap. Ons hou vas aan die mooi herinneringe. Oom was die Here. Groete Arlene, Janine, Kieran, Carlien, Regan en Tyler. Oom Fluffy. Waar begin mens? Ek ken oom Fluffy al vir 31 jaar. Sjoe, ek en Lindy raak nou oud. Jy sou ons nou weer geterg het, dat ons nog nie man gevat het nie. Daar is soveel goeie lekker tye saam met julle. Jou huis was altyd oop vir my. En ek was altyd included vir 'n Vrydag aand familiebraai, 'n Paasnaweek na Jeffries, die volgende KAK&K trippie. En tot vandag te lag ons oor ek julle verloor het by die KAK&K. Ek het eenkant gaan sit op 'n hoopie en ek het net gehuil, want ek kon julle nie vind tussen al die duisende mense nie. Ek was altyd included by die volgende dress-up New Year's party in Jeffries. Jy het my altyd geterg oor ek oud word en ek nog steeds nie my ryk broer gevind het nie. Wie gaan my nou terg? Ek het hom nog steeds nie gekry nie. As ek kom kuier het ek altyd net getoet, want jy was 24/7 in jou garage, dan het jy die hek vir my oopgemaak, gesê, hier kom my ou hoeterbek alweer, maar tog, 1, 2, 3, dan was jy maar tog in die huis en gevra, Mami, kry ons nie koffie vanaand nie? Ek sal al die lekker tye mis oom Flap, die gelag, die geterg en die goeie memories koester. Ek sal altyd daar wees vir Stanley, Lindy, Sons en Sally. Jy was toch so lief vir hulle, Rissa. Ons sê totsiens vir nou, maar ons sien jou eendag weer. Liefde Tanya, jou ou hoeterbek. Oom André, in 2019 vra ek oom na Strydom of hy nie weet van 'n goeie mechanic nie en hy verwys my na sy jarelange vriend André Koekemoer. Ek het egter in oom André baie meer as net 'n goeie mechanic gevind. Oom André was by uitstek 'n familieman, 'n man wat sy vingers nerfs af sal werk vir Tannie Stel en die kinders. 'n Man wat altyd baie opgewonde kon praat oor hul volgende trippie en van ervarings op sy vorige reise. En skaam om te chat op Facebook oor hierdie trippies, nooit, nie oom André nie. Hy was 'n mens, deur en deur, en gesels, oom André het in beide volpunte verwerf. Ek het in gesprekke met hom van alles gehoor, vanaf sy spoorweg daar tot by sy weermag daar met die kleerlinge van die Kaap. Hy was gou om te help en nooit te besig vir my nie. Hy kon altyd met groot geduld luister na my, met my gehakkel het hy my nooit aangejaag nie. Oom André, jy het in 'n betreklike kort tydjie jou gou kom vestig in my hart. Ek sal jou nooit vergeet nie. Ek beloof ek sal jou dames, wat jy so baie lief gehad het, nie begewe of verlaat nie. Rus sag my oom, oor die weenag was jy getrou, en oor vele sal jy aangestel word. Ek gaan nou in vrede na jou Heer, van Antonio. Oom Fluff, my maat en mentor, my eerste helle na werk in die aande, en die eerste persoon vir wie ek met liefde 'n koppie koffie op 'n Saterdagoggend kon maak. Ek wens ek kon vir 'n laaste keer saam oom 'n projek aanpak, om met trots en geluk op oom se gesig te sien as ons klaar is. Oom het my soms in die motorhuis geskelm, maar oom het net goed bedoel en my soveel geleer. Ek het oom verstaan soos my eie pa. Ek gaan die laataande MMA gevegte, die Sondagkar en motorfietsresies, die urelange gesprekke in die garage en al die lag mis. Dankie vir al die lewenslesse in die tydjie wat ek saam oom kon spandeer. Ek sal die dames in die huis mooi oppas vir oom. Rus in vrede, Fluff, Hannes. Jou Fluffy, ek sal jou mooi foto's vreeslik mis. Ek is so jammer dat ek nie kom kuier het na vele uitnodigings om al die ou bekende plekke te besoek nie. Jy het altyd Pikkie gegroet,
as ou Brie. Stefan was altyd jou witbal. Jy het Stefan geleer van plate en Deep Purple se musiek. Ons gaan jou mis. Liefde Saar, Anton, Stefan en Liesel. Oom Koekies, my hart is so seer. Ek wil dit nie glo nie. Oom, my beste vriend, my mentor. Oom het geleef vir oom se vrou, meisiekinders en karre. Met wie gaan ek nou karre gesels? Oom was 'n ware vriend wat my baie lesse geleer het. Meestal oor motorkarre toe ek jonk en stout was, maar ook oor familie wees en ek dank die Here dat ek oom kon ken. Oom se plek gaan leeg wees en ons gaan oom Koekies oneindig mis. Tannie Stel, Lindy, Sonja, Sally, my hart is stikkend vir julle. Ek dra julle my gebede aan hom op en vra dat hy julle hierdeur sal dra, van Loentjie. Dad, ons woorde is win, ons harte is baie seer. Nooit het ons gedink dat op die 31ste Julie, Liewe Jesus ons grootste ondersteuner en steunpilaar van ons huis so sou skielik kom haal nie. Die Sunday drives en familieuitstappies gaan nooit weer dieselfde wees nie. Net so 'n paar dae terug het ons volgende kampavontuur beplan. Ons het saam dorpies gaan verken en by elke afrit langs die see gestop om die bote en branders te bekyk. Maar min het ons geweet dat dit die laaste rit saam sou wees. As pa en man het ons so baie by Dad geleer en ons weet dat Dad 'n goeie impak op soveel ander se lewens ook gehad het. Die laaste dae was moeilik. Dad was moeg, maar tot die einde het Dad baie hard geveg. Dat gaan 'n groot aanpassing wees en 'n hartseer pad, maar ons kan vir Dad die rus. Ons troos onsself daaraan dat Dad verlos is van alle pyn en op Dad se gelukkigste is, saam met Dad se broers, ouers, familie en vriende, na wie Dad so verlang het. Dankie vir die wonderlike pa en man wat Dad vir ons was en vir die goeie voorbeeld wat Dad gestel het. Dankie dat Dad ons geondersteun en gemotiveer het in moeilike tye. Dada het uit Dad se pad uitgegaan om jou vrou en jou dogter se harte gelukkig te hou. Gaan jou mis, Dad, maar ons is dankbaar vir al die mooi herinneringe wat ons met mekaar kan deel en vir altyd sal koester. Lief Dad vir altyd. Rus in vrede, Dada, tot ons mekaar weer sien. Liefde Lindy, Sonja en Isel. Van my kant af, sterkte Lindy, sterkte Sonja, sterkte Sally, en sterkte Tannie Stel. Ons gaan die pad saam met julle stap. Okay. Baie dankie, Tanya. Ek kan verstaan dat die familie groot waardering vir jou het. Daar is 'n spesiale lied wat die familie graag wil speel en jy kan maar net sit en die lied geniet. Dit se naam is Provider, né? I believe you are able. I believe you are good. I believe you are with me, even now, even now. I believe you are greater
Vriende, ek gaan vra dat ons almal staan, dan gaan ek die seën van die Here oor die uitspreek, en dan gaan ons wag vir die familie, daar's 'n spesiale lied wat gaan speel terwyl hulle uitloop, maar ons gaan wag tot die familie begin uitstap, en dan gaan ons saam met hulle uitstap. So ek reg is, loop ons by daai deur uit, en u kan maar net die familie volg dan. Dankie. Kom ons staan vir die seën. Die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God ons Vader, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, sal met elkeen van u wees. Amen. Run, run, river, carry me home to the ocean. The river and the road, take me home to the ocean. The friends in my life, like stars in the sky, leave the lights on. I'm trying to get back home, the river keeps on flowing to the ocean. The angels above me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and Lord. Oh no, angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord, please. Playing my guitar, laying underneath the stars for you. In the light of the moon, I'll be forever singing tunes for you. When the stars are aligned, like the colors in your eyes, greens and blues. It's not when or whether we'll always be together, it's true. Me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and Lord. Oh no, angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord, please. Trying to get to her with the love she deserves.
hoop jy almal kan hoor terwyl ons hier buite is. Andrei Kokemoer is deur die dood van ons weggeneem. Die Here Jesus het gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan die gelowige uitroep. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos die ander mense wat geen hoop het nie. Die dood van 'n geliefde is 'n groot verlies. Dit bring hartseer en pyn. Tog gee die Here self sy troos en bemoediging. Hy verlig ons smart. Hy staan ons met sy liefde by en beloof om die pad verder saam met ons te stap. Die dood roep ons almal om die lewe in 'n nuwe lig te sien. Jesus het immers vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself sal lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Ek wil net vra dat jy die oë toemaak en dan gaan ek ons voortgaan met die Ons Vader gebed. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat die koninkryk kom. Laat u wil ook op die aarde geskied soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons oortredinge, sodat ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Vriende, nou wil ek u uitnooi om saam met ons ook ons geloof te bely. En jy kan die hardop saam met my bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Baie dankie. Voor ek met jou mikrofoon wegloop. Nooit maklik nie, my woorde lê ver, maar ek wil dit sê,
So ek skryf 'n song vir my dad. Soms is dit moeilik om die woorde te sê. So ek skryf 'n song wat sê hoe baie lief ek hom het. En my ster is nie ver, want my hel is my dad. Hou my sterk en so ek skryf dit in 'n song vir my dad. Al lê 'n donker wolk oor daai berg, weet ek die son skyn altyd helder by dad. En al breek 'n storm los oor die see, weet ek my pa sal altyd daar vir my wees. En my ster is nie ver, want my hel is my dad. Hou my sterk en so ek skryf dit in 'n song vir my dad. Dis nooit maklik nie, my pen los 'n merk, maar ek wil het sê. So ek skryf 'n song vir my dad. Daar's soveel woorde en my woorde is min. So ek skryf 'n song wat sê hoe trots ek op my pa is. En my ster is nie ver, want my hel is my dad. Hou my sterk en so ek skryf dit in 'n song vir my dad. Al lê 'n donker wolk oor daai berg, weet ek die son skyn altyd helder by dad. En al breek 'n storm los oor die see, weet ek my pa sal altyd daar vir my wees. En kom reën weer op jou dag breek en soms hartseer, weet net ek sal altyd daar wees. En om weer kan niks my keer, want ek weet my pa het my van beter geleer. Al lê 'n donker wolk oor daai berg, weet ek die son skyn altyd helder by dad. En al breek 'n storm los oor die see, weet ek my pa sal altyd daar vir my wees. Want my ster en my held hou my sterk, so ek skryf dit in 'n song vir my dad. Put a candle in the window, but I feel I've got to move. Oh, I'm gone, I'll be coming home soon. Long as I can see the light, pack my bag and let's get moving. 'Cause I'm bound to trip a while. Oh, I'm gone, you don't have to worry no. Long as I see the light. Guess I've got that old traveling bone. Got a feel, leave me alone. But I won't lose my way.